Vindingryk, episode 41, 'n maandag tot vrydag, vervolgstorie waarna jy gratis kan luister. Dit was seker nie regtig nodig om die pad dop te hou, totdat Heilna en Heidenveld weer by die plaashek ingeryd nie, maar Simonai weet dat sy dit onbewustelik gedoen het. Teen 1 uur is sy en Letsy klaar met die verfwerk op al die ornamente. Hulle sit pryse op en pak dit met borrelplastiek in bokse. Letsy en Hannelie is op pad Nelspruit toe om te gaan deelneem aan 'n kunsmark daar. Hulle het vir Simonai genooi om die helfte van die stalletjie te neem. Sy kan net betaal, sy hoef nie saam te gaan nie. Letsy sal die pottebakkersdeel van die verkope behartig. Daarvoor hoef Simonai net vir haar 'n dag se loon te gee, want sy gaan in elk geval mos daarna toe, het sy gesê. Letsy is deesdae in haar element. Sy werk 2 dae week vir Simonai en 2 dae vir Hannelie en sy en Hannelie oorweeg dit om weer in een van Heidenveld se woonstelletjies in die kompleks in te trek. Dit is 'n paleis teen die 4x5 houthuis wat hulle op die oomblik in die Plakkerskamp bewoon. Daar deel hulle 'n badkamer met 6 ander vroue, 'n buite badkamer waar hulle gereeld moet tou staan net om tande te borsel. Die mense in die Plakkerskamp het die winter swaar gekry. Party nagte het die kook tot ver onder vriespunt gedaal. Die idee van 'n Plakkerskamp is goed. Dit kan 'n hawe en skuilplek wees vir mense wat werklik niks het nie. Maar die manier waarop Tommy met Heidenveld se huurders gemaak het, deur hulle uit hulle blyplekke te smyt, was brutaal. Heidenveld se huur was uiters billik hier in die kompleks, maar net nadat hy mos verdwyn het, het Tommy met nuwe kontrakte vorendag gekom, gesê die man is oorlede en hy moet oorneem. Hy sou almal boonop help om hulle ondernemings te verbeter, geld vir diegene geleen wat wou uitbrei en 6 weke gelede, toe begin hy om die eienaars wat nie dadelik op dreef kon kom nie, weer uit te gooi. Soos die arme ou met die syskerm druk besigheid, die ou het 'n groot kapitale uitleg moes maak, sy eie geld ook, en nou is hy alles kwyt, sê Letsy. Ek en Hannelie het hom gehelp met ontwerpe van visse en Afrika se groot vuis en hy was net mooi aan die gang toe sit Tommy sy fabriek se krag af en vat sy druk ink store toe. Die hele ding was bizar, het Letsy vir Simonai vertel. Dit het gevoel asof ons in 'n holle kos beland het en een na die ander na die gaskamers afgevoer sou word. Ek en Hannelie het nog gespook om die sementpotjies aan die gang te hou. In Karen se afwesigheid, toe ons die middag by die woonstel kom, staal al ons meubels daar buite. Ons klere is in swart sakke gegooi en die slotte van die plek is verander. Sjoe, dit moes vreeslik erg gewees het, het Simonai gesig. Waar is die ou wat die lapdruk gedoen het nou? Hy het 'n klein kamertjie agter 'n garage iewers in die dorp by mense se huis. Hannelie het nog sy nommer, het Letsy gesê. Wel, miskien moet ons dit op 'n stadium vir Heidenveld en Heila dat kry. Ek is doodseker dat dit wat Tommy gedoen het, heeltemal onwettig was. Ons het ook gedink dit is onwettig. Maar wat doen 'n mens nou eintlik? Gelukkig het Ansa vir ons die houthuis beskikbaar gestel. Die vrou was in trane. Snaaks, sy het daardie dag gesê, byt net vas, eendag sal het weer beter gaan. Regtig, Ansa was in trane. Simonai het in daardie stadium lank na Letsy gekyk. Dit was moeilik om te glo. Hierdie vrou trap mos versigtig aan die spore wat haar man vir haar uitgelê het. Hoekom sou sy enigiets doen om hom teë te gaan? Maar na donderdag was dit duidelik dat Ansa in opstand teen Tommy se prosedures gekom het. En nou glo Letsy en Hannelie dat hulle weer 'n woonstel in die kompleks sal kan bekostig. Heidenveld se huure is nie naaste by so hoog soos Tommy se nie en meer as die helfte van die plekke staan tog in elk geval leeg.
daar is net een ding wat in die pad van Hanelie se toekomsdroom staan. En dit is dat Heidenveld vanselfsprekend nog nie sy gewese vriendin se fabriek wil weggee nie. Hy hoop en glo mos nog steeds dat sy eendag gaan terugkom. Ten spyte van die feit dat Clarissa vir hom gesê het dat alles daarop dui dat Karen Silje op dieselfde plek gesterf het as waar hy afgepos was. Maar as sy terugkom, is sy welkom om haar pruinkind weer terug te neem, het Hanelie en Letsie vir Simonei verseker. Hierdie oulike plantebakke, kershouers en tafelverwarmers wat met 'n lont en paraffien tussen rivierklippies brand, het sy mos aanvanklik begin maak en hulle ook geleer om dit te doen. Niks van die idees is werklik oorspronklik en nuut nie, maar die produkte is oulik, goed afgewerk en hoog in aanvraag. En Karen het die oulikste etikette en gebruiksaanwysings gemaak wat sy op handgemaakte papier gedruk het en met grove toue aan die geskenke vassit. Karen Silje het ongetwyfeld styl gehad. Sy was verskriklik kunstig en sy het die vermoë gehad om haar idees in rand en sent te omskep. Waarskynlik een van die redes hoekom sy vir Heidenveld so onweerstaanbaar spesiaal was. Talent sien mos gewoonlik talent raak. Iets wat Simonei ook doen en waardeer van haar mede-crafters, handwerkers en skeppers hier op die plaas. Sy en Letsie pak die laaste klompie goed van die mark in die bokse en Letsie sug diep. Ek wens so, ek kan my eie besigheid ook begin, soos julle twee. Dit is goed en wel om vir jou en Hanelie te werk, maar ek wil ook iets doen en weet dat alles wat ek maak en verkoop in my eie sak gaan beland. Maar wat kan ek doen wat nie eens en eers 'n klomp geld gaan kos nie? Dit behoort mos nie te moeilik te wees nie, Letsie. Simonei kyk 'n oomblik verbaas na haar. Ek het lank al gewonder hoekom jy nie jou eie ding doen nie. As ek nou byvoorbeeld in jou skoene gestaan het en ek het 'n dag of twee tot my beskikking gehad, soos wat ek in my vorige lewe gedoen het. Wat, Simonei, dan het jy wat gedoen? Hier op die plaas kan jy dalk spoelklippe verf. Jy verf so netjies. Jy skryf so mooi en netjies met 'n kwas, soos wat ander mense nie eens met 'n pen reg kry nie. Spoelklippe. Nou wat verf ek daarop, Simonei? Net wat jy wil, Letsie. Of kyk op Facebook en Pinterest en al daai plekke. Kry idees, maar ontwikkel jou eie styl. Mens gebruik die klippe as papiergewigte of servetgewigte of sommer net geskenkies by troues of vir mense. Of verf skilpaaie en katte en hondegesigte, blomme, goggas. Sit dit saam met ons ander goed op die markte. Kom aan, Letsie, ek hou jou al hoe lank dop. As jy byvoorbeeld 'n VKIC in jou hande optel, dan praat dit skielik met jou. Ek is seker dat dieselfde met jou gaan gebeur as jy 'n klip in jou hand hou. Hemel, Simonei, steun Letsie en haar oë begin skielik blink. Ek gaan sommer die naweek al begin dink. Moenie net dink nie, doen dit. Kry vir jou 'n sketsblok en potlood en dan pen jy elke idee soos wat dit in jou kop is daarop neer. Trek 'n sirkel en teken daarop. Dit is wat ek met my eie pottery doen, as ek nie ornamente giet nie. Simonei tel een van die bokse op, wat na Hanelie se ou golfie toe moet gaan. Agter haar staan Letsie nog 'n oomblik in vervoering van opgewondenheid, en toe gryp sy een van die ander bokse en kom agter haar aan. Hulle pak klaar in en toe sê sy, nou toe, geniet julle die naweek en breek 'n leg by die mark. Nee, sê Simonei, roep Letsie uit. Man, nie regtig nie. Die akteurs en aktrises sê dit gewoonlik vir mekaar as hulle hoop dat dit werklik goed sal gaan met 'n opvoering op produksie. So Letsie, mag jy uitverkoop? En volgende keer is jou goed ook daar. Beloof my dit. Waar? Vra Helena, wat net op daardie stadium om die hoek kom en ook by hulle kom staan. Hulle het 'n mark aan die naweek.
en ons deel die stalletjie. Lig sy nou vir Helena in. Letsie is op die punt om haar eie onderneming ook te begin. Haar eie onderneming. En wat gaan dit behels? Vra Helena. Sy gaan rivierklippe verf. Helena se gesig bly so reguit soos 'n naald toe hulle vir die twee vroue in die golf waai. En toe die kar buite sig is, draai sy na Simonei en bars uit van die lag. Rivierklippe, Simonei. Ja, Helena, rivierklippe, dit is nou huge. Ok, ag man, sien is glo, raas sy met Helena. Onder hierdie omstandighede is dit beter om die onderwerp te verander. Haar vriendin dink mos nie soos 'n crafter nie. Crafters is 'n spesie op hulle eie. Crafters is tevrede om klein te begin. Crafters is dikwels bereid om op koue water en die liefde om te skep en te vervaardig te leef. Helena sal dit nooit verstaan nie. Sy het mos nog altyd groot salarisse verdien. Daarom vra sy eerder, is Heidenveld reg vir sy gaste? Jep, hy is en hulle het nou net hier aangekom. En Dawie en Victor het ook besluit om die werkers daaronder 'n bietjie vroeër huis toe te stuur. Die naweek het so pas begin, so kom. Die sirkus ook. Besluit Simonei, toe sy Helena 'n slag mooi van kop tot tone betrag. Die vrou het haar pink rubberstewels met die rooi soenbekke op aan. Bo oor haar klere het sy 'n peperduur beige reënjas aan. Ekspedisie Forelvang bestaan uit Heidenveld Rigter, Dawie van Vrede, Helena Grobler, Victor Brummer en Clarissa. Clarissa en Charles ook al daar. Hulle het darm tyd gehad om hulle naweeksakke in die kamer te gaan neersit en hoede op te sit. Simonei kyk die spul deur. Heidenveld en Dawie het elkeen een van daardie watertrapper, waterdigte pakke aan wat tot onder hulle arms gaan, waarmee jy tot by jou heupe in die water kan instap. Daai wat jy oor jou skoene en klere aantrek en dan lyk jy soos 'n vis wat in iemand se net opgeskep is. Daar is so pak vir Victor ook, maar hy weier om dood daarin gesend te word, raas hy, nadat hy die ander twee gestaan en bekyk het. Maar Victor lyk selfs soos iemand wat op pad is na 'n funny dress party. Hy het weer sy slap leer hoedjie met die loshangpante op. Clarissa kleur keer toe Heidenveld vir haar die plastiek broekpak aanbied. Sy het ook haar eie gear, dankie, en in daardie broek gaan sy verdrink. Sy tel 'n rugsak op haar skouer en tik daardeur. Daardie haal sy haar visstakke agter uit die oudie. Heidenveld kyk sy troepe deur en toe sê hy, laat ons gaan. As ons vanaand wil eet, moet daar nou dringend vis gevang word. Toe maar, ek het daarom 'n pak skaapchops en wors ook uitgehaal, troos Helena toe almal geskok na Heidenveld kyk. Dan maak ons maar net braaibroodjies daarby en dan gaan Heidenveld definitief nie sy brood bak nie. Nee, ons gaan vir hulle uittrek, minstens een vir elkeen, skaar Clarissa haar vol bravade by Heidenveld. Sien jy dit, my liewe Klaris? Vra Sjaal opgewonde en geamuseerd. Die 5 visies en die 12 brode, sien jy dit al? Nee, hier is nie so seentjie met padkos nie, die dat ons maar self sal moet gaan vang, spot sy saam. Jemel, Heidenveld, moet ons nie net eers vir die mense hartlik welkom heet met 'n koppie koffie nie? Vra Helena en loer bekommerd na die gaste. Nee, wie wil nou koffie drink as daar 3 bottels sherry is waarmee ons die koue gaan verdryf? Vra Clarissa. Hoe weet jy ek het 3 bottels sherry gekoop om saam te neem op ekspedisie rookverhelle? Vra Heidenveld. O, het jy ook 3 bottels gekoop? Vra Sjaal en haal 'n skouer sak uit die oudie. Dit is nou gaaf. Dan sal ons nie uit proviant raak nie, want dan is daar nou 6 bottels tussen die 7 van ons en moenie bodder verglase nie. Clarissa het sulke oulike klein blikkebekertjies by die bottels ingepak waaruit ons gaan drink. Ek is die skinker want ek gaan nie vis vang nie. Hou hy vol.
En ek is die drinker, want ek gaan ook nie vis vang nie, besluit Simonei, en sy stel nie belang om te leer nie, sy maak nie uit daarvan nie. Wel jy en Shaw sal maar net moet probeer, want ek het 2 extra stokke reggemaak. Ons moet al ons soldate vandag by die saak inspan, anders word daar nie vanaand geëet nie, hou Heidenveld vol. Hy nog gleer om 'n oomblik aan. Maar ek sê dan vir jou, ek het chops en wors uitgehaal, in case of emergency. Heidenveld draai na Heilna en toe sit hy 'n wys vinger onder haar neus. Moenie so sê nie. Jy jinx die visse weg. Hulle gaan vang by die boonste dam. Dit is waar Heidenveld sy mandjie met sherries en klomp stokke neersit. Sy bokke kom een na die ander van iewers af aan en die skaaphondjie keer hulle onmiddellik in 'n netjie se troppie aan. Instink, hy's nog 'n babietjie, maar hy weet reeds wat om te doen, asof daar iewers 'n oerstempeltjie in sy brein afgedruk is, sien Simonei en sy geniet elke oomblik daarvan. Tot nou toe het Simonei geglo dat Clarissa 'n normale visservrou is, die Sarah de Jaar van Waterval Boven, wat met tekkies langs die viswater gaan staan en hengel. Maar nee, sy gaan sit op een van die plat klippe daar teen die wal, maak haar rugsak oop en trek 'n paar oorgrote rubberstewels aan, wat tot oor haar knieë kom. Toe sjof, sjof sy verby na die watervalletjie, wat iewers vanuit die berg kom en die dam daar voor hulle voet, ver aan die bokant. Shaw proes in sy mou, waar hy sherry in 6 bekertjies skink. Sy vroukie gaan nie nou drink nie. Hy deel die bekertjies uit en kom sit op die sementbakkie daar langs Simonei, waar sy oë bly draai, nou waar Clarissa nou die lyn met sulke esse rakelings oor die water invoer. Sy weet duidelik wat sy doen. En die man kan oopbars van trots oor sy oulike lewensmaat. Heidenveld volg Shaw se blik en verklaar, sy slim, jy het 'n slim vrou. Dit is waar die forelle wag vir kos wat van bo afkom. Forelle is roofvisse. Daarna draai hy om en stap na die ander punt van die dam, daar waar die water oor die klippe stroom en afloop na die tweede dam toe. Davy slaan sy teug sherry met een allemuntige sluk weg en toe stap hy daar weg voor hulle tussen die riete in. Heilna en Victor kyk met groot oë na mekaar. Wat nou? Hoe werk die ding? Hulle twee het mos nog nooit tevore forel gevang nie. Hulle het nog nie geleer om die lyn met elke sulke swierige esse oor die water te laat swiep nie, soos wat die 3 ander onmiddellik begin doen nie. Oplossing, besluit Shaw, gooi pap. Huh? Vra Heilna. Hoe? Hier is nie pap nie. Hier is ook nie brood om op die waters te werp nie. Nou maar werp dan somme net jou vlieg op die water. Shaw maak 'n gooi beweging en toe gebruik hy die res van sy energie om sy sherry bekertjie op te tel en daaraan te ruik. Ou bruinis, hy trek sy neus effens op, seker gewoond aan veel beter versnitte as hierdie versuikerde en fermente druiwesappie in sy hand. Ek wil nie met 'n vlieg vang nie. Ek wens ek het 'n wurm of 'n padda gehad of 'n krap, sug Victor. Hy stap met sy stok na die kant van die dam en voeter die vlieg in die water. Ek gaan ook maar daai aksie doen, besluit Heilna en gaan doen dieselfde as hy. Daarna staan die twee en wag vir aksie. Met hulle kunstige, gogga nagemaakte vliegveertjies wat daar voor hulle op die water dryf. Toe staan hulle elkeen en sherry drink met hulle lyne wat daar voor hulle op die water dryf en by hoek en by kroek of by hoek en by sinker, soos wat Shaw verras teenoor Simonei opmerk, sluk Heilna haar sherry ook heel in en begin skielik inkatrol. En daar vang sy die eerste vis. Maar hoe nader die wriemelende affære na die wal toe kom, hoe verder deins sy terug.
Heidenveld kom van deur aan die kant af aangehardloop met 'n net, toe dit lyk asof sy die visstok gaan neersmyt en weghardloop. Nee, hou vas, lag Victorie langs haar en toe moet hy ook in katrol, want hy het ook 'n byt. Nie sleg vir twee stadsjapies nie, beginners luck, prys Heidenveld hulle en buk spontaan vooroor, toe soen hy verheil na vol op die mond, maar toe hy na Victor draai, toe koes die man, vat net asseblief die vis en moet nie my geluk wens nie. Nog 'n naweek sonder Ansa. Tommy ry plaas toe. Hy is veronderstel om vir haar te laat weet wanneer hy daar is, sodat hulle nie die ongemak moet verduur om in mekaar vas te loop nie. Dit is wat die prokureur gesê het. Die prokureur se aliman. Dit is sy grond en hy kan daar maak soos wat hy wil. Dit is op rigtersrus waar hy maar katvoet sal loop wanneer hy daar 'n bietjie gaan verken. Tommy Holwage stap met die lang pad af na die damme daaronder. Hy hoor mense stemme van daar af en hy is seker dat een van daardie stemme Heidenveldsen moet wees. En Victor en Davie, die twee het hom verraai. Mos gaan kontrak teken met Heidenveld, aangesien die fabrieke en woonplekke op die man se plaas is. En die man mos nog leef, jy weet. Dis die stront wat die prokureur om in die kop ingebrand het. Maar vir Tommy is dit 'n staatsgreep waarvoor hulle 'n groot straf gaan verdien. In die goeie ou dae sou hulle voor 'n vuurpeloton moes sterf. Maar Tommy het 'n goeie idee van sy eie. Davie het met sy eie meubels by sy plek daar aan die punt van die kompleks ingetrek. Maar Victor sit met geleende goedjies daar by hom. Goed wat hy met die eerste geleentheid waarop almal se aandag elders is, met die hulp van sy twee plaasmanne, daar gaan uithaal. En as die twee goed soos geld of horlosies daar in Victor Brummer se kas kry, is hy wat Tommy is nie verantwoordelik vir die verlies nie. Hy het mis maar net gaan haal wat syne is. Tommy sak agter 'n struik weg aan die boopunt van die dam. In sy kop doen hy weer daardie dagboek dinne. Hy beplan sy wrake. Simone is mos ook nog op sy lysie en as hy nou so gemaklik is met 'n soen van Heidenveld se kant af, skryf hy haar naam ook op die lysie. En toe hoor hy 'n ritseling hierna by hom. Hy het haar aanvanklik glad nie daar gesien staan nie. Miskien het sy roerloos gestaan en kyk hoe haar maters daar onder die visse in katrol. Anders het sy hom lankal gesien rondsluip en hy weet nie daarvan nie, want sy aandag was ook mos op die rumoerigheid op die dam daaronder. Daar is iets vreemd aan die vrou, vreemd aan die manier waarop daardie groen-blou oë nou dwars deur hom kyk en toe na iewers langs hom, asof sy veel meer as net vir hom daar raak sien. Asof sy glo dat hy op privaat grond oortree en nie daar hoort nie. So byna spring hy op en hardloop weg. Maar hoekom sal hy? Sy weet niks van hom af nie. Sy kan tog nie weet dat hy nie een van die huurders van die plakkerskamp hier op Heidenveld rigter se grond is nie. Tommy Holwage, spreek sy egter sy naam stadig en afgemete uit. Het ons mekaar al tevore ontmoet, vraai ontstoke, hoe ken jy my naam? Ek ken nie jou naam nie, maar Karen Silje het vir my gewys dat dit jy is, antwoord sy. Hoe, Karen Silje is dood, jy weet, sê Tommy, en wens sy stem wil nie klink soos die van 'n speenvarkie wat pas van sy ma se tiet af weggeneem is nie. Baie eenvoudig. Karen staan daar reg langs jou, antwoord die vrou en draai haar kop effens skeef asof sy luister, voordat sy byvoeg. Sy en nog 'n vrou, Sasha. Sy sê haar naam is Sasha. Tommy struikel geskok oorent. Hy voel hoe die klere by sy onderlyf pap sop nat word. Tot sy verleentheid gebeur dit elke keer as hy homself byna morsdood skrik.
Hy wil eers met die vrou redeneer, haar iets beledigend toesnou, maar die verleentheid van sy nat broek laat hom die hasepad kies. Word vervolg en baie dankie dat jy luister.